gepaard met simbole vir die lewe. En die teksvers is Matteus 11 vers 28 en 30 wat die volgende sê: Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Tot sover. Nou, ons leef vandag in 'n lewe waar simbole baie belangrik is in ons lewens. Ons koppel onsself aan simbole. Net om vir jou voorbeeld te gee. Nou, my stokperdjie waarvoor ek lief is, weet julle, is al surf. So, as ek gaan surf, wanneer ek daar sou kom, en dit word geleer, wanneer jy gaan surf, wanneer jy in die water is, dan stel jy vir jouself bakens vas, simbole, waarvolgens jy jouself in lyn kry, om die beste baan te kry, die veiligste te wees. So, wanneer ek daar by strand kom, dan weet ek al, ek het al 'n spot wat gekyk om te weet hoe hoog die water is, hoe laag die water is, en hoe diep ek moet ingaan, en so voort. So, ek dan vir jouself my met simbole. Nou, hoor nou mooi, wie het al gehoor van Steve Jobs? Steve Jobs, hy is een bekende ou, en hy het gesien en die kultuur reg gelees van die moderne tyd en besef dat het makliker is vir mense om simbole op rekenaars te identificeer as die blote koue kliniese rekenaar taal. So hy het een ding geskep om te sê, hier is hier icons, jy het nou jou icons gesien hier so op die rekenaar, ne? Waar ek net gaan klik en ons kan sit en gaan klik en ons kan hierdie power presentation oopmaak. As om, laat ek nou eers hier rekenaar moet tik om hier by hierdie ding uit te kom. Soos ek dink, soos, dit laat my dik aan DOS. Kan jy vir DOS onthou die rekenaar? Jy moet een skyfie vir dit en gesit het en een vlopie vir dit en dan het dit opge... Vandag klik ons op een dingetjie en die hele ding wat maak vir ons oop. Maar ongelukkig, en ek wil dit koppel aan die misbruik en die verkeerdbruik van simboliek, het ons godsdienstige simbole in die kerk heeltemal weggegooi en laat verdwyn. So, wat ons wil amper half sê, dat simbole is boos, want daar is baie keer bose goed aan moet doen, maar nog steeds moet ons simbole toelaat, dat dit 'n effek in ons lewens het, en want ons mens, as mens, werk ons hart en ons brein saam met simbole. En jylle wat die onderwijs geef sal gesê, dit is makkeliker om vir 'n kind een simboliek te wys en te laat verstaan, ne, as om vir my hele rympie te laat verstaan in vandagse lewe. En Jesus kom en nooi ons uit om met simbole te identificeer. Hy het ons uitgenooi om met simbole te identificeer. En die woord simbool beteken letterlik of om saam te bring of te verenig. So, simbole help om die wêreld waarvoor dit staan of die kultuur waarvoor staan of die mandaat waarvoor staan beter te verduidelik en uit te druk en so dat ons daarmee kan vereenselwig of deel kan neem. Nou, die simbool van juk, hoor mooi, die simbool van juk waarvan ons volgende gaan praat, kom meer as 50 keer in die Bybel voor. Nou, 'n juk is iets wat, so wat ons al gehoor het en preek en verstaan het, is iets wat op jou geplaas word. Nee, dit is soos een os wat nou in 'n juk ingaan, dit is iets in baie keer
Die storie is ook wat hulle baie keer gedoen het is om 'n ouer os en 'n jong os bymekaar te sit. Die ouer os het al weet presies wat om te doen en dan sit jy die jonger os in die heuk sodat hy kan leer. So maar dan verstaan ons ook uit hierdie gedeelte deelte en waarvan jy ook baie goeie te hoor het dat 'n heuk is iets wat swaar is en nie altyd lekker is om te doen. En ek dink ons al jy swaar te baal waarmee ons bedraai en na dinge doen in ons lewens. Maar heuk verwys ook in hierdie geval eintlik na iemand se lewe. En Jesus kom en hy sê, as jy jouself swaar dra aan iemand se lewe, laat ek jou help om werklik waar 'n beter heuk van 'n invitasie van God in jou lewe te kry, sodat hierdie heuk nie so swaar en so moeilik is. Maar kom ons dink 'n bietjie. Oor die tydperk kom hoe jy groot geword het in die kerk en daar soveel reëls en regulasies is wat op jou neer gesit is dat jy gedink het dit is so swaar om 'n Christen te wees. Kan jy verstaan hoekom die wêreld dink dit is so swaar om 'n Christen te wees? Want hulle sien hierdie mense met al die reëls en al die judgment en hulle dink dit nou ways. Ek wil nie hier betrokke wees nie. Ek wil nie hier myself verbind nie, want dit is te swaar. En Jesus kom en dan sê hy, kom ek help jou om aan 'n juk te kom. Wat jy sien, die juk wat ons dra, is die imputasie wat ons het oor God. Nou hierdie imputasie wat ons het oor God, stuur ons in 'n rigting in, wat of dit ons kan help, om in die regte rigting in te gaan, of ons dit ons kan stuur in 'n verkeerde rigting in en dit aanhou swaar te raak om te dra. En dit laat my dink en dit het my laat dink oor hoekom dog mense nie meer hulle spiereenselfig met die kerk en met God nie, is want omdat ek wil sê die kerk oor die algemeen is eintlik in 'n verkeerde rigting ingestuur oor die jare van. Dan wou my te sê, maar dit is so. Juk bepaal die rigting van jou lewe. Die inspraak wat jy kry in jou lewe, of dit nou goed of sleg is, en of dit nou van God is of nie, bepaal wat jy in die rigting gaan. Die vraag is, die rigting waartoe jy nou in is, is dit die juk van God, of is dit die woorde van mense, of instellings, of dinge wat jou in 'n sekere rigting ingedwing het, waar jy nie wil ingewees het nie. En jy dra swaar, hoekom lyk die kerk so volgend? Hoekom wil mense nie kom? Hoekom wil mense nie regtig waar hulle lewens oorgee aan die Here nie? Hoekom wil mense nie in 'n vryheid leef nie? Hoekom nie? Want dit is swaar om kerk toe te gaan. Dit is swaar om die Here te dien. Dit is swaar om sy stem te hoor, want ek dra verkeerde heuk in my lewe. Maar wanneer Jesus die regte heuk vir ons gee, en Jesus nooi ons om die heuk van godsdienst te los, en sy juk op te neem. Ek wil dit net vir jou hierdie selfde teksvers in die Engels lees. In die Message. Hy sê, are you tired? Worn out? Burn out on religion? Come to me. Get away with me and you recover your life.
I'll show you how to take a real rest. Walk with me and work with me. Onthou daai een van die os wat ek nou verduidelik het. Watch how I do it. Learn the unforced rhythms of grace. I won't lay anything heavy or ill-fitted on you. Keep your company with me and I'll learn to live freely and lightly. Wie van ons werklik waar vry lewe lewe leef? Nou, wat is Jesus se juk? Jesus se juk kom eers met liefde. Ons word uitgenooi in Jesus se manier van leef om liefde te leef. Ware liefde bring vryheid in jou lewe. Ware liefde bring koneksies in jou lewe wat jou verbind met ander mense en met sekere aspekte in jou lewe wat jy liefde voorkweek en 'n liefde kweek dan vir die lewe en jou lewe sodoende ligter word en ek uitsien om te wil leef dat ek leef in liefde. Jesus nooi ons ook in sy juk in vrede. Want waar ek in vrede is, het ek nie 'n worry nie. Het ek nie 'n ding wat swaar op my lewe lê nie. En ek het vrede met wat ook al na my kant toe kom, want ek is in Christus se juk. Ek laat toe dat sy juk my dryf. Ek laat toe dat sy juk my in 'n rigting inbring. Want maar jy moet ook onthou, dit is nie die vrede van die wêreld. Ons moet daai moet dit kan onderskei. Vrede van Christus, vrede van God. Dis heel iets anders as dit wat ons in die wêreld beleef of wil sien. En dit is iets wat ons moet bykom. En dan Jesus sê hier, bring vry. Wanneer laas was jy werklik waar vry? Wanneer laas het jy gevoel niks pla jou nie? Jy's vry. Wanneer laas het jy gevoel dat jy werklik waar as 'n vrye mens hom loop? Nee. Al wanneer jy kan kom, is jy by Jesus se deur. Kom. Werklik waar vry. Jy kan leef. Maar, hier is die gedag. Die ding is, leef ons volgens, werklik waar, volgens die lewende, die woorde, kom ons wat het sal, die juk, van Christus in my lewe. En ek gaan sommer vir jou antwoord gee. Want dan sou die kerkie so gelyk het. Dan sou ons lewens nie so gelyk het. Dan sou ons besluite nie so gelyk het. Dan sou ons toekoms nie so gelyk het nie. Dan sou ons pad, ons taal nie so gelyk het nie. En ek wys dit met ek wat daar as drie vingers van terf uit na my toe. Ek sit in dieselfde politiek. Ons moet kom, dat waar werklik waar die Heer van Jesus Christus op ons lewens is, en ons onsself identifiseer, simboliseer met sy juk in ons lewens. Het jy al jouself op 'n plek gebring, dat daai die simboliek van hier geïdentifiseer en oopgemaak word in jou lewe? Of as jy met die jare net aan hier gedink van, wat 'n swaar woorde en reëls en regulasies wil God nie nou alweer op my wil sit nie. Wat moet ek nou alweer doen, dat ek nie my lewe het nie? He, wat dink so?
Maar Jesus nooi ons en sê, as jy uit hierdie goed kom wat so swaar is, en jy kom in die heel van my, bring ek vir jou vrede, vryheid, en een ligheid in jou lewe. En wanneer ek in daardie toestand dan is, kom ek dan in die regte ritme met God. Want as ek in sy heel is, dan moet ek in sy pas kom. So God nooit vir my vir om onszelf te identificeer en die symboliek van die Heer en die tyd oor die. Ek wil jou nooit vandag jy swaar daar en alle ander goed en jy nie kom by Jesus se Heer waar hierdie drie goed, daar is baie ander goed, maar ek het hier drie uitgehighlight. Liefde, vrede en vryheid. Dat het werkelijk waar in jou lewe sal kom bos nie en werkelijk maar ons lewe lewens sal wees een lewe van Jesus se Heer in my lewe. Heere, baie dankie dat ons vanoggend hier kan wees en Heere, ek dink baie mense wat vandag hier sit soos wat hierdie teksvers sê, ek is moeg, ek is uitgebrand, ek wil nie meer met godsdienst te doen en nie, ek wil nie meer met die lewe te doen en nie, Heere, want dit is so swaar, maar jy nooi ons vandag, Heere, na hierdie jeugd toe, wat las, wat lig is, Heere, en wat ons vryheid wil bring, om in ritme met God te wil doen, wil ek vir elkeen bid vandag, help ons, om al die ander jeugd wat ons in richtings in toon, wat ons nie wil wees nie, af te skit, af te hal, en ons self in te sit, in die juk, in die las, wat lig is, en saam met Jesus Christus, wil ek vir elkeen bid, dat ons dit sal doen, Jesus, Amen.